Jy is nie gemaak na die beeld van die Here net om te suffer nie. As die lewe so bietjie swaar op jou druk, wil ek hê jy moet gou-gou vinnig vir my luister. Ek het twee stukkies wat ek vinnig met jou wil deel. Okay, so die eerste een is Jeremia 29 vers 11. En dit sê: "Ek weet wat ek vir julle beplan," sê die Here. "Voorspoed en nie teenspoed nie." Die Here beplan vir jou voorspoed. Hy wil nie hê jy moet suffer nie. Hy wil hê jy moet thrive. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. So God wil hier vir jou sê, moenie bang wees nie. Laat alles aan hom oor. Dan die tweede stukkie wat ek graag met julle wil deel, is Numeri 6 vers 24 tot 26. Dit sê: "Die Here sal julle seën en beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee." So as jy, net soos ek ook aan die begin van my loopbaan, waar ek gebid het vir die Here vir 'n way out, toe het hy hierdie op my pad gestuur. 'n Program wat my geleer het hoe om my eie besigheid te begin. 'n Program wat my geleer het hoe om my werk in 2 ure 'n dag klaar te maak. 'n Program wat my geleer het om 100% wins te maak op klaargemaakte digitale produkte. Plus ek het net een keer daarvoor nodig om te betaal, want dit is digitale produkte. Ek kan dit herverkoop 1000 maal en ek het net een keer betaal. So ek wil vandag hê jy moet een ding van hierdie video wegvat. Die Here wil hê ons moet floreer. Hy wil nie hê ons moet seer kry en stuck wees en in daai finansiële gat wees wat ons voel ons het nêrens heen om na toe te gaan nie. Nou as hierdie video met jou siel gepraat het, sit vir my amen in die comments en deel hierdie video met iemand wat dit nodig het om te hoor. Jy's nie alleen nie, my maat. Ek kan jou help om 'n nuwe lewe te bou, een waarop jy kan trots wees.